Goeiedag, baie welkom by die Mosaïek Oordenkings. Ons reis hierdie week saam met die tema van goedheid. Hoe kan ons dit kweek en kultiveer, ontdek, raak sien, daarin groei in ons daaglikse lewe, ons ritmes en soos ons Jesus volg. Ek loop donderdag aand in die kerkse parkeerterrein en ek loop vir Janet raak en ek ken vir Janet nou al 11 jaar. En ek weet, sy het 'n verlange na 'n lewensmaat. Sy is enkellopend. En ek sê vir haar, ek weet dat dit is waar sy is in haar lewe. En ek vra vir haar, hoe gaan dit met jou? En sy wil so, dit gaan goed. En ek sê, nee, regtig, hoe gaan dit met jou? En sy sê, dit gaan nie met my goed nie. En sy sê die woorde, Melissa, weet jy, dit voel en dit lyk vir my amper, asof God al my vriende seën en vir hulle goed is, behalwe vir my. En so loop sy met hierdie gevoel rond, dat God se goedheid uitstrek en al haar mense om haar aanraak, maar dit mis haar. Miskien is jy vandag op so 'n plek. En ek wil jou nooi, as ek mag, en ek wil myself ook nooi, om vandag deur die oë van Jesus na God te kyk, God wat goed is. En wanneer ons dit doen, sensitief te raak, bewus te raak van 'n uitnodiging na diep vertroue. 'n Vertroue waar jy sê, Here, al werk my lewe nie uit soos wat ek het wil hê nie, al lyk dinge nie soos wat ek dit graag wil hê nie, alhoewel ek nie altyd kan alles verstaan wat in my en om my gebeur nie, gaan ek vertrou dat U goed is. En ek gaan vertrou dat U vir my goeie doelwitte en planne het en dat U wil hê my lewe moet uitwerk. Ek gaan U vertrou, Here. Want dis die belangrikste vir my en vir jou, is wat ons van God dink. Dink jy regtig dat hy goed is en dat jy hom kan vertrou? Dit vorm ons hele lewe. Dit bepaal ons toekoms. En ek bid vandag, dat wanneer ons na God kyk deur die oë van Jesus, dat ons op 'n nuwe manier sal kan vertrou dat God goed is en te vertrou dat in elke oomblik van die dag dat hy sy opwagting gaan maak, dat ek kan verwag om in aanraking te kom met die goedheid van die Here, dat dit na my toe sal kom. Elke oomblik van die dag kan ek vertrou dat God die heeltyd goed is, dat hy altyd goed is, selfs wanneer my lewe donker is of dit voel my lewe val uit mekaar. Kyk saam met my na Jesus se woorde in Matteus 11. Daardie tyd het Jesus gesê, ek prys U Vader, Here van hemel en aarde, dat U hierdie dinge vir slim en geleerde mense verberg het en dit aan eenvoudiges bekend gemaak het. Ja Vader, so was dit U genadige bedoeling. God se genadige bedoeling, sy goeie bedoeling is vir ons elkeen en dit kom nie op slim, moeilike maniere na ons toe nie, maar op eenvoudige maniere. Om goedheid in jou lewe te kweek, te kultiveer, in te bou, is om in kontak te kom met God se goedheid, wat oorspoel in ons eie lewe, in elke dimensie, op die eenvoudige maniere. Fisies, jy het asem ontvang vir vandag. Emosioneel, jy voel, jy is nie 'n robot wat deur die lewe gaan nie. Sosiaal, jy het die vermoë om God se goedheid in jou verhoudings raak te sien, te ervaar en te ontvang. Een van my gunsteling skrywers en teoloog, A.W. Tozer, en hy skryf in een van sy werke dat die belangrikste ding in hierdie lewe, die belangrikste, is wat jou idee van God is. Wie is hy vir jou?
Hoe lyk jou beeld van wie hy is? Is hy iemand wat ver is en oordeel en uitsprake maak oor jou gebrokenheid en jou omstandighede? Of is hy iemand wat vir jou diep omgee? Omgee vir wie jy is. Jou liefhet in spite van jou stikkendheid, jou foute, jou mislukkings. Iemand wat jou nooi om saam met hom iets in hierdie wêreld te doen. Iets raak te sien van sy koninkryk, die wêreld wat hy in gedagte het, deel te kan vorm van dit. Jou verstaan van wie God is, vorm wie jy is en hoe jy leef. En daarom is daar niks meer belangrik as dit wat in jou gedagtes opkom, wanneer ek die woord God sê nie. So wanneer ons na hierdie woorde van Jesus kyk, sien ons hoe hy kyk na sy Vader. En is 'n uitnodiging vir ons om stil te staan en 'n tyd te neem om ons eie beeld van wie hy is in ag te neem. As ons na God kyk deur Jesus se oë, begin ons om te sien dat God altyd goed is, altyd genadig is. Daar's 'n oomblik in Matteus se evangelie wanneer 'n ryk jong heerser na Jesus toe kom en vir hom vra, "Watter goeie dinge moet ek doen om die ewige lewe te beerwe?" En dan sê Jesus in Matteus 19 vers 17, "Hoekom vra jy my wat goed is? Daar is net een wat goed is." Wanneer ons deur die oë van Jesus kyk na God, sien ons dat hy altyd, altyd, heeltemal goed is. Hoe lyk jou beeld van wie God is vandag? Hoe lyk dit van dat jy jonk is? Hoe is jy geleer om te dink oor wie hy is? Is hy naby of is hy ver? Is hy iemand wat oordeel of is hy iemand wat in liefde en goedheid naby kom? Wat jou hand vat, wat jou wil lei, wat jou wil leer. In liefde en genade, in die eenvoudige. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die geskenke van eenvoud wat oor ons pad kom, waar ons kan ervaar en voel wat het beteken dat U goed is. Help ons om dit te ontvang. Dankie dat ons na U kan kyk deur die oë van Jesus en weet dat ons weet dat U goed is, dat U 'n plan vir ons elkeen het en dat daardie plan altyd ons lewe in ag neem, dat dit vol is van U genade, die liefde en die goedheid. Amen.